Hallo en welkom hier by Farmspace. Right, dis met groot opwinding wat ons vandag vir julle hierso uit die Oos-Vrystaat uitkom. Ek is net buite Senekal. Ek is hierso saam met Jannus die Toit. Hy het nou kontrak gekry saam met King Price laat hulle die versekering vir die ouens in die Vrystaat kan begin hanteer. Ons gaan vandag met julle praat oor 'n innoverende produk wat King Price uitgebring het, PAYF. Ek is nou hierso, ons het hierso in hierdie stroper agter ons. Julle sien, daar is ook nog 'n stropertjie aan daai kant, ons het daar ook geïnstalleer en op 'n paar goeders op die boer se plaas. Maar ons gaan bietjie laat Jannus vir ons vertel presies wat aangaan en wat is PAYF. Jannus, hoe gaan dit? Goed en jy? Baie goed, dankie. Sy welkom hierso. Cool, dankie man. Hoorie, nee, die PAYF, kyk, ons is nou al 'n rukkie met die bates en die goed besig en hoe verseker 'n ou stroper, want jy gebruik hom 2 maande van die jaar. Ander 10 maande staan hy in die stoor. En dit is nogal lekker, jy kom by 'n klomp boere, hulle sê, hoorie, kan ek hom opsit en dan weer afhaal. Jy kan dit natuurlik doen en hom skuif na brand toe, maar sodra jy hom uit die stoor uittrek om wat ook al te doen, dan het jy nie die dekking as 'n olga raak of so nie. En dit is wat so lekker is van King van die PAYF. Dit is maar net wat het sê, so jy betaal vir wanneer jy die stroper gebruik. En dit is wat so lekker is met die produk van hulle en ons gaan dit nou toets hier soos jy gesê het en sal hopelik weer terugvoer ook vir die ouens gee. Maar ja, dit is basies dit, as hy dan nou uitgetrek word uit die stoor, hy het 'n trekkertjie in, hy word geaktiveer, die ou kan sien, hoor jy, hy was gebruik gewees en dan na jaar kom hulle in, vir 10 maande het hy gestaan in die stoor, so die premie kom die ooreenkomstig af. En jy geniet om vat in 'n dekking vir die hele 12 maande wat jy verseker is. So ja, dis nie en jy, ook die trekker, die boer het ook toegang tot al daai inligting op 'n profiel wat vir hom geskep is. So hy kan dan nou ook self sien waar die trekker beweeg en waar die toerusting wat gekoppel is aan dit beweeg. So yes, en waar hy gewerk. Yes, en ons het nou ook interessant, ek het 'n boer gehad, ons het 'n sojatafel vir hom verseker. Want nou, hy het 'n stukkie finansier by die bank en dan die bank vereis dat jy nou 'n bewys van versekering moet gee. Okay. As jy bewys van versekering moet gee, moet jy omvattend verseker. Dit was omtrent 'n R900.000 se flekstafel. Hy het hom afgelaai en hy staan nou nog in die stoor. Hy moes omvattend verseker. Waar verstaan, dit werk perfek vir so 'n ou waar jy 'n trekker kan opsit en sê luister, die ding staan nou in die stoor. Jy het jou bewys van versekering, die bank is happy, jy geniet omvattende dekking, maar jy betaal vir wanneer hy gebruik word. So, yeah. Nee, baie nice produk, baie opgewonde oor dit, en dink dit gaan alles verander vir die goeders vorentoe. Vir al jou spuit, jou stroper, jou planter, goed wat seisoonaal gebruik word, yeah. Want dit is waarmee ons werk. Precies, implemente en ons hardloop nie 24/7 nie. So nou kan 'n ou dit mooi verseker. Okay, so ja, net om terug te kom, so as my stroper nou ek gebruik hom nie, hy staan in die stoor, wat presies word hy voor gedek as hy dan daar in die stoor staan en dan as ek uitgaan om te werk, hoe verander daai situasie? Nee, dis wat so lekker is. Kom ons sê ons dek die stroper vir R2.5 miljoen omvattend. Sodra hy in die stoor gaan staan, dan bly hy nog steeds omvattend verseker vir R2.5 miljoen, yes. Maar ons kan ons nou gaan kyk na die 12 maande, dan betaal jy 'n derde van die, ek dink, nee, is nou nie 'n derde nie, maar dan betaal jy nou minder op jou omvattende premie, so dan werk hulle dit terug vir jou. Ok, want jou risiko is natuurlijk jou risiko baie is baie minder, hy staan in die stoor, ja. En dan as jy om die dag nou vir een dag, kom ons sê, net uittrek om nou deur die ding te gaan, en jy hak per ongeluk die olger, dan het jy nog steeds omvattende dekking. Yes. En dis wat dit so lekker maak, dis nie van, dis die hele tyd tussen ja, my en die boer. Hy was nie in die werktyd nie. Yes, nou, sit hom op, haal hom af, sit hom net verbrand, niks van daai goed nie, hy bly omvattend verseker. Okay. So, en ja, dit is baie nice. En nie net stropers nie, enige toerusting wat 'n ou net seisoonaal gebruik. Obviously, elke boer gaan 'n ander scenario hê. Ja. En dis weer wat lekker is, ook 'n ou sy eie gaan beoordeel en sê, okay, dit gaan werk vir die. Ja. Jy het, soos ons gesê het, jy het nou nie half King Price hierso in die Vrystaat area ingebring. Hoe kry die ouens jou in die hande? Waar, hoe kontak hulle? Ons is 'n kantoor bo Agri, dan by Agri in Bethlehem het ons ook 'n kantoor, maar selfoonnommer het ek sê nogal vir al my kliënte ook, ek probeer om redelik altyd antwoord. So as 'n ou my bel, ek sou sê bel my of stuur 'n WhatsApp en dan van daar sal ou gaan. Ons ry ook graag na kliënte toe. Okay. So ja, bel, maak 'n afspraak en laat ons die dinge begin. Maklik. Hasse, Jannus, maklik. Dankie. Lekker dag. Daar's hy. So daar het julle dit hierso van Jannus af. Hy het nou King Price se kontrak hierso. Hy is die makelaar met wie jy gaan praat. Kyk na daai PAYF goeders. Ons gaan 'n skakel hierso bo of onder sit afhangende van waar jy kyk. Ons sal Jannus se kontak besonderhede ook daar sit.
So moenie huiwer nie, bel hom, vind bietjie uit. Ek dink hierdie is regtig een wat julle nie moet miskyk nie. Maar ja, van my af hierso Marco van Farmspace en van Jannus, baie dankie dat julle ingeloer het. Tot later, groete. Tot sien. Hey, tot sien.